George, jy besit 'n karwas, wil jy kies om eerder van mense gebruik te maak as masjinerie? Hoekom kies jy so? Ag, die een van die groot redes is maar die aanvangskapitaal wat 'n mens moet betaal, is redelik duur om so te begin. En tweedens is werkskepping. Jy kan heelwat meer werksgeleenthede skep deur om met die hand te was as om 'n meganiese masjien te installeer.